Goeiedag vriende. Dit is vir my 'n groot voorreg om hier vandag met julle te kan gesels op hierdie DVD. En uh, ek wil graag met u praat oor 'n onderwerp genaamd die Titanic. Hierdie is 'n ding wat my al gefassineer het vandat ek vandat ek 'n klein seentjie nog was, want ek kan onthou het wat ek die eerste keer gehoor het van hierdie van hierdie skip. Nou ek weet ons almal het al seker half u het al sekerlik al die fliek gesien van Titanic. En uh Nou baie ek gaan nie vanaand praat oor die fliek nie. Ek gaan praat oor dit wat werklik rondom dit gebeur het. Nou dit was 'n baie interessante ding geweest en uh, as ek dit so by die begin kan begin. Die naam Titanic het verskillende betekennisse. In die eerste plek is beteken dit Titanic, dit is groot, majestueus en net huge. As ek dit so verskom in my taal as ek dit vandag so gaan mix, maar ons almal praat so. En Titan was ook 'n antieke Griekse afgod geweest as jy in die Griekse mitologie gaan kyk, sal jy sien dat Titan was 'n afgod geweest en Titan is ook die naam van een van is ook die naam van een van Saturnus se maane. En uh, in die sterrewiggelary word Saturnus opgedra aan die demon of die god van die hemelliggame en Titan is sy sy maan. En uh, as jy dit ook gaan uitwerk die naam Titan, kom jy getallewaarde uit op 666, 666. Daar sit se vir iets interessant rondom Titanic. Nou as jy dan 'n hele betekenis studie gaan doen rondom die naam Titanic, sal jy sien dit beteken die Satan of die Satan se eiendom. So hierdie skip was van die begin af opgedra aan Satan. Net wat wat 'n interessante feit was rondom die naam alleenlik. Nou ehm as ons ook gaan kyk daar volgens die fliek en ag hoor sê en al hierdie dinge, ehm het God die skuld gekry dat Titanic gesink het. En dit was kan ek jou nou sê was 'n absolute leuen geweest. Um God het nie die Titanic gestraf om hom te laat sink nie. As ons gaan kyk wat sê die woord van God in Jesegiel 33 vers 11 sê dit sê vir hulle sou waar as ek leef spreek die Here Here gewis ek het geen behang in die dood van die goddelose nie, maar daarom dat die goddelose om bekeer van sy weg en lewe, bekeer julle, bekeer julle van julle verkeerde weë, waarom wil julle sterwe huis van Israel. So God het nie die Titanic gestraf nie. Dit was 'n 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 ding gewees wat Satan veroorsaak het en hy's om vir die mense te wys um, wat in daai trap geval het as ek dit sou kan sê. So die eie mense wil en trots en lewe sonder God het en het God se waarskuwings rondom die Titanic verontagsaam. God het hulle gewaarsku. Hy het hulle vele waarskuwings gegee voor die Titanic geseil het dat hulle dat daai skip nooit moes geseil het nie en hulle het nie ag daarop geslaan nie. Nou goed, die Titanic het op sy nooiensvaart gesink. Die eerste keer wat die skip gevaar het toe nou, het hy gesink. Um die datum van die skeepsvaart was van tussen 10 en 14 April 1912 gewees en die Titanic was bestempel op daai stadium as die grootste en die luikste skip wat daar nog ooit was in die geskiedenis op daardie stadium. En uh, vir die arme mense wat daar op die skip was, daar was verskillende klasse op die skip geweest. Vir die arme mense was dit 'n geleentheid om na Amerika toe te immigreer om 'n beter lewe en 'n bestaan te, te kon gemaak het. Maar vir die ryk mense was dit net 'n sosiale vaart wat hulle meegemaak het, net om nog um, vriend, hulle vriendekringe uit te brei ensovoorts. Maar as ons bietjie gaan kyk na na net na die prysklas verskille, ek wil vandag baie um, uit vir uitwys oor die prysklasse ook die mense se behandeling beïnvloed het. Nou as ons kyk net om vir 'n idee te gee wat die kaartjies gekos het. Vir 'n derde klas kaartjie, dit is nou die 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 die, die gewone mense hierdie mense wat nou geïmigreer het na Amerika toe. Vir 'n derde klas kaartjie was die kostes van die kaartjie vir bondararen omtrent vandag se tyd R2700 gewees. Nou vir 'n tweede klas kaartjie, kyk net hoe kom hierdie prysverskil in. Vir 'n tweede klas kaartjie het die prys opgegaan na tussen 20 uh, 000 $ na 160 000 dit was 'n groot verskil gewees wat wat hulle wat hulle moes betaal het. En dan as ons kyk na die eerste klas pryse was dit in vergelyking staan na met die rand vandag R400000 per persoon gewees. Tussen jou eerste klas en tussen jou derde klas. So daar was 'n groot verskil in jou klasse gewees net as gevolg van die pryse en dit het ook die behandeling van die mense beïnvloed. Nou, die eerste en die tweede klas passasiers is so skoonheidsbehandel waar die derde klas passasiers verskriklik sleg behandel is. Die honde, daar was selfs honde op die eerste klas eh uh, van die eerste klas passasiers daar geweest. Selfs die honde het beter behandeling gekry as die mense in die derde klas. En eh uh, die hele in die hele bou en uitleg van Titanic kon jy ook gesien het hoe die prysklasse gewissel het om mense te en uh, in, in te deel in hulle verskillende klasse waarna hulle was. So die eerste klas mense het glad nie gemeng met die derde klas mense nie en so voorts. En nou as ons ook gaan kyk ook na nou, rondom Titanic ook toe hulle nou die die skip aan boord die skip wou gegaan het, moes die derde klas passasiers eers vir gesondheidsinspeksies gegaan het voordat hulle toegelaat is op die skip. Waar die eerste klas passasiers selfs hulle honde kon gevat het en sulke tipe goeder. Dit was dis dit laggwakend te sien hoe hoe die mense mekaar behandel het net as gevolg van 'n skip. Nou hier kan ons 'n foto sien van passasiers wat nou die eerste keer aan boord gaan van die Titanic en hulle gaan nou die Titanic aan boord gaan. Hier is so is 'n is 'n kaartjie van die Titanic. Ehm um, hierso is nog 'n kaartjie van Titanic en hierso is die blueprint van Titanic. Die uitleg van die skip hoe hulle hom gebou het. Nou as ons kyk die koste Wat dit gekos het om Titanic te bou, was omtrent 89 uh, miljoen rand gewees. Wat dit hulle daai tyd gekos het om die Titanic te gebou het en dit is 'n en dit is deur die RMS groep ges, ge, ge, gebou. Dit staan vir die Royal Mail Steamer groep. Hulle het dit en dit het meer as 3000 mans gevat om die Titanic te bou. En uh, daar was meer as 3 miljoen rivets gewees wat hierdie boot aan mekaar gehou het. Hierdie is 'n foto van Thomas Andrews. Hy's die skeepsbouer en die argitek gewees van Titanic. En hiersel kry ons vir Bruce Ismay. Hy is die White Star Line se direkteur gewees. Nou uh, Bruce Ismay was baie geldgierig geweest. En uh, hy was ook een van die mense toe die Titanic gesink het wat skelmpies op 'n uh, reddingsboot opgeklim het wat wat hy toe nou ook gered is in die ding. Maar rondom dit alles moes Um Bruce is my eintlik saam met die skip gesterf het. So het baie mense gevoel um na die tyd. Nou hierso het ons net 'n vergelyking gemaak van hoe groot die Titanic regtig was. Op hierdie foto kan jy sien daar's 'n foto van 'n uh, Boeing, van 'n bus, 'n minibus en dan heel hier onder in die hoekie van 'n persoon en dan net onderkant hom is 'n vergelyking met Noag se ark. Hoe groot die Titanic was teenoor Noag se Ark. Hy was die Ark van Noag was 2/3 so groot soos die Titanic. Hy was die Titanic die Titanic was nog 'n derde groter as Noag se Ark gewees. Hierse is 'n foto van Titanic wat onder konstruksie is, wat hulle besig was om te bou. En hierse is nog 'n foto van Titanic waar hy onder konstruksie was. En hierso kan ons nou die propellers sien. Kyk hoe groot was hierdie propellers gewees teenoor mense, teenoor persone gewees. Dit was 'n massiewe boot gewees. Hierse kan ons 'n foto sien van die kettings wat hulle gebruik het om die Titanic meets as ankers mee vas te maak. En hiersel is 'n klomp fotootjies van die enginekamer. Dit is nou by die propellers en by die generators en die tipe goeters. En hierse is nou twee fotos. Die een is van die watertight bulkheads. Hulle het dit nou genoem die watertight bulkheads. El in die, op die eetdek was hierdie bulkheads gewees. Dit was inge, ingesit gewees. So as hy as 'n plek gekry het waar water sou inkom, sou die water um, net in daai gedeelte gevloei het en dan het die balkheid basies gekeer vir die water en tot die water opgestyg het en dan sou dit oorgespoel het na die volgende kompartement toe ensoorts ensoorts. Nou daai is 'n foto van dit en net aan die ander kant van hier kan jy sien daarso is foto's van die boilers wat hulle met die stoom uh, wat hulle uh, steenkool ingegooi het om die boilers aan die gang te kry om hierdie reus se propellers te draai. Nou dit is verskriklik groot. As jy mooi kyk in daai foto's sal jy sien, daar iewers daar aan die onderkant sal jy 'n persoon sien staan. Dis verskriklik groot boilers geweest hierdie. En hierso kan ons een van die reddingsbootjies sien wat aan Titanic vas was. En nou 'n interessante ding, hierso is 'n van die pompe langs die skip. Nou 'n interessante ding, onthou ek het in die begin gesê, God het hulle baie gewaarsku. Nou een van die waarskuwings wat gebeur het, laat hierdie skip nie moes gevaar het nie. Toe hulle hierdie skip hou uh, inbring in die dok en wou hierdie pompe in die werk om die water uit te pomp nie wat in die skip was nie. So hulle hulle het gesukkel met die pompe, het het verskriklike probleme gegee. En hierdie pompe kon tot 2000 ton water per uur uit uit pomp. Ehm um, per pomp wat hulle gehad het. En toe ons weet op toe die Titanic gesink het, was hierdie pompe nie sterk genoeg om al die water uit die romp uit te verwyder nie. So dit was 'n verskriklike groot uh, storie gewees rondom dit. Hierdie sou kan ons die boedek sien, is dit foto's van die boedek. Nou hierdie foto's is 'n versameling wat ek het van Titanic wat ek al oor jare bymekaar gemaak. Net interessante feite van dit. Daar's so 'n foto van die boedek. Daar's nog 'n foto van die van die ander kant van die boedek en daar van die reddingsbote en daar kan jy ook die skoorstene sien. En Titanic het gespog met van die beste radio toerusting van sy tyd. Hy het 'n Marconi radiostelsel ingehaat wat mense wat net tweerigting radio's ken en seker goeieder sal hiervoor kan sê. Vir daai tyd was dit 'n briljante radiostelsel geweest. Hulle kon verskillende ver opvangs gekry het met hierdie radiostelsel. En Titanic het ook vier huisbakke gehad. Nou hierso daar was 3 in eerste klas geweest en 1 in tweede klas geweest. So kyk alweer kom ons kyk weer die klasse. Sommige 3 huisbakke in eerste klas. Ek meen jy het eintlik net een nodig. Hulle het sommer 3 gehad. Maar in elk geval, die derde klas en daai mense, hulle moes maar die trappe gebruik het. Hierso kan ons sien dis die eerste klas, die die glaslaag dome of vir die koepel wat in die eerste klas 'n 'n trappe was, daar waar die groot horlosie het al as jy gesien het die fliek gekyk het, so jy gesien het daar waar die trappe, daai gedeelte, daai dome koepel wat uit glas het gemaak is, is 'n briljant stukkie argitektuur wat hulle daar gebou het binne in hierdie skip. Nou hierso is die eerste klas se ontvangsarea. Daar kliee iemand nou baie mooi oplet van hier af. Moet nie na nou hierdie fotos kyk want hieso gaan ek vir julle wys hoe hulle die klasse ingedeel het en die mense wat het hulle gekry. Nou let op wat as alles in hierdie skip gewees vir die eerste en die tweede klas passasiers en tussen die klasse hoe dit begin afneem het. Nou hieso is ons weer 'n foto van van die trappe, van die staircase, die grand staircase. En dan het ons na die smoking room. Dit is nou waar die eerste klas mans gegaan het en dan het hulle na elke ete Het hulle gaan sit en hulle nou whisky gedrink en sigaars gerook en hulle het dit nou in hierdie vertrek gedoen, the smoking room. En hiersou is 'n foto van die eerste klas suite en die sonkamers. So dit was 'n basies hulle stoep geweest waar hulle nou kon gesit het as hulle bietjie sonlig wou gehad het. Hiersou is 'n eerste klas sitkamer kyk kyk al die detail die afgewerkte detail in die glas en al die goeders dis verskriklik mooi ek kan myself nie voorstel hoe mos dit gewees het, het binne in daai vertrek nie en hier is nou 'n enkel bedjie in een van die eerste klas kamers nou jy het verskillende kamers ook gekry in die eerste klas jy het die suite gekry die stay rooms en dan het jy nou hierdie kamer gesien nou hierdie was 'n stay room hier is dit 'n enkel bedjie gewees in een van die stay rooms maar kyk hoe weelderig was dit en die houtwerk en alles verskriklik mooi En hier sit ons nou by die eerste klas verdaan, dis ook waar hulle nou tee gedrink het en net ehm um, soos byvoorbeeld uh slaaië geëet het en sulke goedjies. En hier is soos een van die kafeterees wat op die eerste klas paneel was waar die mense kon gesit het en dis soos 'n restaurant waar hulle nou kon gesit en geëet het en alles. Dis baie baie mooi. Jy kan sien dit was nie die beste van die beste nie. Hiersou het ons nou een van die stayrooms. Nou die stayrooms was die kamers gewees, soos 'n suite gewees waar die mense nou kon gehuur het. Dit was soos 'n hele huis binne-in daai vertrek. Dit was 'n uh, verskriklik weelderig en baie baie dis net nie die ryk mense wat dit kon bekostig het nie. Nou ek wil net vir julle sê die rykes wat op hierdie skip was, was nie net ryk so wat ons beskou ryk nie. Dit was die super super ryk mense gewees. Dit was die dit was net miljonêers gewees, onderal ons gaan later 'n bietjie oor hulle praat. Hiuso kan ons 'n foto sien van die eerste klas saloon. Dit is ook 'n nou waar hulle ook dan nou geëet het en gedrink het en al hierdie ander dinge gedoen het. En dan het Titanic gespog met een van die bes toegeruste gyms, gimnasiums van daai tyd. Nou die mense het geoefen in die gym. Hulle het fietse gehad en allerlei ander dinge gehad, gewigte en uh, dit was die gym geweest. Daar was tot 'n haarkapper geweest op die Titanic vir die eerste klas passasiers. So hulle het hulle eie haarkapper, hulle eie barbershop gehad waar hulle nou hulle baarde kon getrim het en al hierdie goed en hiersou is 'n fotoetjie ook daarvan. En dan het Titanic gespog met 'n verhitte swembad vir die eerste klas passasiers. So jy kan sien hierdie skip het iets van alles gehad. Hy het net van die beste gehad. Hier is 'n foto van die verhitte swembad. Nou hier kom ons nou by die tweede klas. As ons nou gaan kyk, kyk nou hoe verskil die eerste klas en die tweede klas alreeds van mekaar. Nou die tweede klas, hier's die staircase, die ingangspoortaal van die tweede klas. Dan kan jy al klaar sien hoe dit al klaar begin verskil. Hiuso sien ons 'n foto van die tweede klas biblioteek. En hierso is die tweede klasse saloon. Dis nou waar die manne gaan kuier het. Was nou hier geweest. Maar kyk, kyk hoe verskil dit nou van die eerste klasse ne. Die eerste klas se saloon gelyk amper soos 'n vyfster restaurant waar die saloon hierso meer gelyk het soos 'n uh, soos 'n eetsaal in 'n koshuis. Hierso kry ons nou die twee die tweede klas se slaapkamer. Nou soos jy kan sien is die is die meubels wat in was is nie meer so so luksueus, so luks soos wat dit was in die eerste een nie, maar dit is nog steeds luks, maar nie op dieselfde standaard nie. So die mense het jy het betaal vir jou klas en vir dit waar in jy bly. Nou hierso kom ons nou by die tweede klas weer 'n portaal by die trappe, maar die fotos kan sien van die trappe in die tweede klas portaal en die banke, let op die banke wat daar staan en dan kyk aan die aan die pype in die dak. In die eerste klas kon nie glad nie pipe of enigiets gesien het nie. Maar kyk in die tweede klas, hulle het dit nie eens afgewerk regtig nie. Hulle het net die pipe so gelê en sulke gesê. So baie interessant. Nou hier is ons 'n foto van die derde klas se so gange. Jy kan al klaar sien, dit lyk net soos 'n gewone amie as ek dit sou kan noem 'n amieskip. Dit is heeltemal glad nie afgewerk met net wit en swart geverf. That's it. Niks snaaks daaraan nie. En kyk op, hier is 'n derde klas kamer. Dit is nou die derde klas kamer. Dit lyk regtig soos 'n goedkoop koshuiskamer of amper soos 'n tronksel. Kyk hoe klein is daai vertrekkie. Nou daar was vier sulke beddens gewoonlik geweest in so 'n vertrek, vier beddens met 'n wasbakkie en dan 'n die speelkas en dan nou 'n gewone kasklerekas waarle klere kon gehanget en vier mense het gewoonlik in so 'n kamertjie gebly. Nou dit is nou hoe klein was. dit was. Dit was 'n klein vertrekkie geweest. So jy kan vir jouself indink, daardie eerste klas hierdie staterooms gehad, hierdie verskillike was soos 'n hele huis geweest en hiersoor die derde klas soos 'n hondehokkie amper. Hierse kan ons die derde klas se seeloen sien. Dis nou waar die manne gekuier het. Nou jy kan sien, hierdie lyk meer soos ek kan nie sê dit lyk soos 'n kerksaal nie, maar dit is net so 'n reguit tafels met 'n klomp stoole. So niks eers fancy daaraan verbonden nie. En as jy nou gaan kyk na hulle eetsaal, hier is ons na die derde klas eetsaal se so foto. As jy nou kyk na dit, dit lyk regtig, dit is nie eens afgewerk het daai die tafeldoeke is sommer so 'n goedkoop tafeldoeke en uh net so plin weg gesit. Kyk die pipe en die goeders hoe dit hoe is dit opgehou gesit. Dit is vreeslik onafgewerk. So dit was hierdie mense was regtig nie bestempel as passasiers nie. Hulle was meer behandel soos slawe en soos honde wat nie eintlik eens op 'n skip gehoor het nie. Nou, u het gesien hoe lyk die eerste klas en die tweede klas se sitkamers. Hierso is 'n derde klas se sitkamer. Dit lyk soos een van die staatshospitale se wagkamers. Hier kan dit, u hier kan hier duideliksien, dit is dis so hartseer om te sien, laat geld, laat status mense so sulke behandeling gekos het. Nou baie interessante ding van die Titanic wat ek op afgekom het, wat vir my vreeslik interessant was om te kan gesien het, ook wat se so onderskeid daar getref is, is in die kos wat hulle geëet het. Hierso op die skerm het ek nou vir u 'n menu van die kos tipes van die eerste klas passasiers. Nou ek gaan nie hierdie name probeer uitspreek nie, maar ons kan maar probeer maar uh, hors devoir varié, ek weet nie wat is dit nie. En uh daar's salmon mousseline sauce, cucumber fillet, mingnos, lily, ek kan dit eers sê nie. Nou, as ek wil eers weet as ek dit nie eens kan uitspreek nie, hoe moes hierdie kos gelyk het nie? Paté de foie gras, dit klink woes. Cold asparagus vinaigrette. Iets van 'n sigaret, oké. Okay. Maar uh, dit is 'n verskriklike snaakse kos wat hierdie mense gehad het in eerste klas. Nou, u kan sien, ek wil net tel, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Ek het ons het 21 verskillende geregte wat op hulle spyskaart is vir die eerste klas passasiers. Kyk nou na die tweede klas passasiers. Kyk hoe verskil die menu. Hiuso is die menu van die tweede klas passasiers. Hiuso kan jy al klaar sien omtrent die helfte van die items is weg. So en nou ek kry hulle nou begin hulle gewone kos te kry wat ons ten minste kan uitspreek. Baked hotdog. Ons kan dit ten minste uitspreek. Daar staan iets. En curry chicken and rice. So, as jy kyk die verskil net in die kos gewys tussen die eerste klas en die tweede klas passasiers. Hulle het verskrik dit is dit is iets verskrikliks. Hierdie is gewone kos wat jy sommer by jou huis kan maak. Die eerste klas se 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 menu was iets verskrikliks geweest. Nou kom ons by die derde klas en dit is vir my so hartseer. Hierdie mense het nie eers 'n menu gehad nie. As jy kyk wat hulle geëet het op die dag, hierdie hierdie was die menu van 14 April 1912. Dit was die dag toe Titanic gesink het het hulle hierdie verant ete gehad. En as ons kyk die derde klas. Hulle het um high tea gehad. Hulle het nie eers 'n ete gehad nie. Hulle noem dit high tea. En dit was Irish stew. Hulle het gewone stew gehad met brood. Dit is wat hulle geëet het. En dit is verskriklik hartseer om te sien dat hierdie mense werklik waar behandel is. Nog slegter as honde. Selfs die honde in die eerste klas passasieur het beter kos gekry as wat hierdie mense gekry het. Nou, kom ons by 'n paar interessante feite van Titanic wat ek vir julle graag wil vertel. In 1898 het 'n man genaamd Morgan Robertson 'n boek geskryf met die genaamd Futility. En in hierdie boek beskryf hy van 'n van 'n fiksiele skip wat gesei het wat 'n ysberg getref het en al hierdie tipe goed. En alles wat hy beskryf het in daai boek het presies net so met Titanic gebeur. Baie interessante feit. Nou as ons nog 'n anders interessante feit gekyk, die Titanic is omtrent so lank gewees soos wat die Empire State Building in Amerika groot is. So dit is regelik groot. En 'n uh, baie snaakse punt vir my eintlik is daar was geen katte op Titanic nie. Daar was wel honde, maar geen katte nie omdat hulle gedink het dit is bad luck. Wel, so ver vir hulle bad luck. Tussen die Titanic survivors, die die mense wat ge, wat wat oorleef het, die oorlewendes, ehm In die Titanic was daar 200 gewees. 200 was ook gered gewees. Nou, as ons kyk die Tower Bridge in Londen, dit is nou waar die die toring is daar so in Londen. Daai toring is omtrent dieselfde grootte as wat die Titanic was. Net 'n interessante feit daai. Ehm, um, as ons kyk na die ontwerp van Titanic, Titanic was oorspronklik ontwerp gewees om net 3 uh, funnels te hê, van daai toringse te hê waar die rook uitgekom het. Hy sou oorspronklik 3 gehad het, maar in die design het hulle die 4 ingesit en hy het glad nie gewerk nie. Net 3 het gewerk. Hulle het dit net ingesit om die boot meer aggressief te laat lyk, om hom bietjie beter te laat lyk. En ehm um, wat ook snaaks was van die inhuldiging van Titanic is, gewoonlik het hulle 'n champagnebottel wat hulle mos op 'n skip se byk breek, wat hulle mos nou in die skip inhuldig. So Titanic het nie sweets so gehad nie. Hulle het dit glad nie met Titanic gedoen nie. Net 'n interessante feit is niemand het ooit geklaim of niemand het ooit gesê dat die Titanic onsinkbaar was nie. Baie koerante het 'n kwotering wat 'n koerant gemaak het verkeerd aangehaal. En hulle het eintlik gesê hy, prakties hy het prakties onsinkbaar, maar hulle het dit verkeerd aangehaal en toe gesê hulle sê hy is onsinkbaar. En uh, baie van die passasiers wat op die Titanic toe nou oors gegaan het, was nie oorspronklik veronderstel om op die Titanic te wees nie. Hulle het kaartjies gehad vir ander skepe om mee te reis. Maar daar was 'n koolstaking gewees en as gevolg van dit het baie van daai passasiers toe op die Titanic gaan vaar. Net 'n interessante punt van dit. Um nog 'n punt, as ons gekyk na die na die staal en die rivets wat gebruik is in die Titanic. Um was daar het hulle 'n tekort gehad van rivets in toe hulle die die buik gebou het van die skip. En is my hy wou nie gewag het dat hulle die beter kwaliteit rivets skryf van 'n beter kwaliteit metaal nie en hy het dit aangehaas dat die skip moes klaar gebou geword het en uh, toe het hulle hierdie hierdie um sagte of sagte rivets gebruik en onder andere da waar die Titanic beseer gekry het met die sinking juis daai rivets het toe gebreek onder die impak nou daar was ook 13 paartjies gewees op die Titanic wat hulle wat hulle witbrood gevier het wat nou getroud was en wat op die Titanic was. En kaptein Smit, dit was hy was die kaptein van die skip geweest. Hy was van plan geweest om na die Titanic gesink het om af te tree op, op pensioen te gaan. En uh, as jy gaan ook 'n studie gaan doen rondom die Titanic, net sy fluitte, die whistles, daai fluitte uh, wat hulle gehad het vir die waarskuwings was so hard geweest. Dit was die hardste van sy tyd. Hulle kon dit 11 myl ver gehoor het. So dit was huge geweest. Die Titanic het 900 ton bagasie gedra. En hulle het 14000 gallon water per dag gebruik op die Titanic. So hy het verskeie baie gewig uh, gedra. Hulle het 825 ton kolle gebruik per dag vir die boilers. So dit was huge geweest, 825 ton um kolle. Daar was meer as 3 miljoen rivets wat gebruik was in die Titanic. Nou as ons kyk dan van die waarskuwings wat Titanic ontvang het. Um die Titanic die, die uitgesei het uit die poort uit was daar twee bote gewees wat om moes uitgetrek het en die toue het gebreek en die die die, die bote het na mekaar toe gegaan op so 'n manier dat die, dat die Titanic amper boer hulle ehm um, geseil het en baie mense het dit beskei gesien as 'n as 'n as 'n voorbode dat Titanic nie moes geseil het nie en ook die aand toe hulle gesei was daar sewe yswaarskuwings gewees ehm um, wat hulle gewaarsku is om stadiger te, te, te seil, maar die die oprateur wou nie geluister het nie en die kaptein wat nie geluister het nie en die ander waarskyekings wat gekry is, daar was meer op geweest, maar die die ou die, die oprateur wat dit opgetel het, dit nie eens ag daarop gegee nie. Hy het net een kant gesit en gesê, ag dit maak nie saak nie, dis nie belangrik nie. Nou 'n baie interessante feit, die gat wat in die Titanic was toe hy gesing het toe hy nou die ysberg getref het daaronder, die gat. Daai gat was omtrent so groot soos 'n kwart van die skip. Maar interessant genoeg die gat wat gemaak is waar die water deurgekom het, was maar net so groot soos 'n yskas gewees. So dit was nie eers so huge, massiewe groot gat gewees wat die Titanic laat sink het nie. Nou, um die watertight compartments daai wat ons vroeër na gekyk het op die fotos, hulle was nie actually waterdig gewees nie, want hulle was oop by die toppe gewees. Die water kon oorvloei en so dit het eintlik bygedra dat die Titanic moes moes gesink het. Um en die skip kon geblei dryf het as daar net vier kompartemente vol water was en toevallig was daar net vyf kompartemente wat toe oorspoel het. En as gevolg daarvan het hy toe, ges, toe gesink. Daar was 962 lewensbote um wat deur die wet verplig was om op die skip te wees en Titanic het, het 1178 gehad. En daar was eintlik 2208 sitplekke benodig gewees. Dit was die die sitplekke, nou nie die boot en die sitplekke wat in die boote was wat wat hoeveel mense hulle kon gevat het. Daar was meer as 300 liggame wat uit die see uitgehaal is die volgende oggend, ehm um, nadat hulle verdrink het. En baie liggame het net weggedryf. Baie min liggame het actually saam so met die skip afgegaan. Om, jy, jy het gesien al in die fliek wantdait en ek waar Leonardo DiCaprio nou aan die einde nou so afsink. Baie min mense het eintlik saam so met die skip afgegaan. Die meeste het het dood gegaan van die koue en dit weggedryf en is nooit weer gevind nie. Nou die kaptein het beveel dat vrouens en kinders heel eerste op die skip op die op die reddingsbote gelaai moes word. En uh wat nogal interessant was, um was daar een persoon wat dit geoorleef het, wat die koue water ook geoorleef het. Sy naam was Charles Jogan. Nou met hierdie is nie toestemming dat jy home drink nie, maar hy het glad hy was een van die persone wat glad nie hem um, gefries het nie en hy was onder die invloed hy het so baie gedrink dat daar al soveel alkohol in sy bloed was dat sy bloed nie kon stol nie en nie kon vries nie maar in elk geval maar dit is nou nie 'n verskoning om te gaan drink nie dit is dit is net 'n interessante feit hoekom hy nie dood gegaan het van die van die water nie wat hulle toe mediese toets op hom gedoen het ehm um, daar was net van al die kinders wat die oorlede is was daar net een kind van eerste klas wat oorlede was terwyl 49 kinders van die derde klas dood gegaan het So weer eens die kinders selfs van die eerste klas was meer belangrik geag as die kinders in die derde klas. Nou, nog 'n interessante feit toe hulle nou die die beveel kry om na die reddingsbote toe te gaan. Toe toe baie van die passasiers van die eerste klas passasiers dit nie ernstig opgeneem nie en hulle het in die gym gegaan en die bicycles gaan ry binne in die gym. Nou hoe stupid moet jy nou nie wees nie. Hierdie skip gaan sink. Die kaptein van die boot en al sy bemanning het hulle gewaarsku om na die na na die boot, na die reddingsbote toe te gaan, maar hulle het dit nie gedoen nie. Hulle het die bicycle gaan ry in die gym. En so die eerste en die tweede klas passasiers het net die, net 'n vrede gevoel want hulle was hierdie ryk en hype populaire mense gewees, terwyl die derde klas mense toegesluit was onder en hulle kon nie bo-op gekom het nie. Hulle wou gered word, maar hulle kon nie. Hulle was vas vastge, vasgemaak binne in die skip, so te sê. Nou hierso kan ons 'n foto sien van 'n life jacket van dit was een van die reddingsbaatjies geweest. Nou snaaks genoeg interessante feit rondom die life jackets. Meeste van die mense op Titanic het life jackets gehad. Daar was genoeg life jackets vir almal. Maar in meeste van hulle het hulle gedra, maar daar was nie genoeg reddingsbote geweest nie. Nou nog 'n ding wat bygedraai het tot die Titanic wat gesink het, is dat die mense wat in die crow's nest was, in die crow's nest was, daar bo waar hulle die lookout gehad het vir die vir die ys. Hulle het glad nie verkykers gehad nie. En die tyd wat verloop het vandat hulle die ysberg gesien het tot waar hy getref het was 37 sekondes. So dit was verskriklik vinnig geweest wat het gebeur het. Die Titanic het gesink 2 ure en 40 minute nadat dit die ysberg getref het. En dit het omtrent 15 minute gevat vir die Titanic om tot op die bodem te gesink het. So as dit gaan uitwerk, lyk dit vir my of die Titanic teen plus minus 16 km per uur die water ingesink het. Baie interessant en daarvoor. Nog 'n interessante feit van hoe die Titanic ontwerp was, is hy het die ysberg aan die kant getref. Sou dit Titanic die ysberg 'n uh, kop aan kop getref het, sou hy minder skade gehad het. Nou, hy was hy was gebou gewees om 'n impak van voor te kon weerstaan, maar nie van langs die kant nie. Net interessant dat hy in spesifiek op die plek getref het waar dit sy swakste punt was. Nou baie lasterlike dinge is oor Titanic gesê en daar's baie snaakse stories en legendes rondom Titanic. En uh, selfs voor die skip gesail het was daar roering onder die mense oor die skip. Daar was 'n Britse 'n Britse spiritualis, hieso's 'n foto van naam William Sted. Het twee boeke geskryf. En um die eerste ene wat hy geskryf het, het hy gepraat van hierdie skip um wat ook nou gesink het en so aan en hy het 'n reddingsbote gehad. En toe het hy 'n tweede boek geskryf wat geskryf het van hierdie skip wat die ysberg tref en wat 'n mens bote gehad het in die hele storie van Titanic was geskryf 100% ehm um, vir hierdie man. En wat nogal interessant was, hierdie man wat die boek geskryf het, was een van die mense wat dood is op die Titanic. Hy was self op die Titanic toe het gesink het. Nou kom ons by 'n 'n ander interessante ding. Ons gaan nou daarby praat van die mami, maar onthou net hierdie man se naam, William Sted. Hier is 'n foto van kaptein Smit. Kaptein Smit was die skeepskaptein gewees. Hy het baie selfvertroue gehad en hy wou nie sommer na raad luister nie. So hy was hardkoppig geweest. Hy het meer as 40 jaar se so ondervinding gehad en hy sou aftree na hierdie nooiensvaart van Titanic. So hy se so uitgegaan het met 'n bang. Maar en hy is aangestel omdat omdat hy baie ondervinding gehad het. Maar kyk wat doen haar koppigheid in die lewe. Maar ons gaan nou kyk hoe dit. En ehm um, daar was baie goeders gesê deur die kaptein Smith. Nou ek gaan nou vir u kwoteer wat het hy gesê hoor dan when anyone asks how i can best describe my experience in nearly 40 years at sea i merely say uninventful. Of course there have been winter gales and storms and fog the like but in all my experience I have never been in any accident of any sort worth speaking about I never saw a wreck and never have been wrecked nor was I ever in any predicament that threatened the end in disaster of any sort and a tweede kwotasie wat hy gedoen het was I cannot imagine any condition which would cause a ship to founder I cannot conceive of any vital disaster happening to this vessel modern day ship building has gone beyond that So hierdie kaptein Smith het soveel vertroue gehad in die skeepsbouers en in die skepe dat dit sy sy, sy rasionele denke begin beïnvloed het. Nou daar was 'n paar kwotasies van passasiers op die Titanic, soos die eerste een wat uh, wat vir my 'n godslastelike uitspraak is. Hy het gesê to say a ship was unsinkable was like flying in the face of God. Nou dit is 'n gewellige lasterlikere ding om te sê. En dan het White Star Line, die ouens wat die skip gebou het, het dan gesê not God even himself could see the ship. En dit was baie godslasterig geweest. Nou 'n nog 'n interessante ding. Hier ehm die die boot se hullnommer het 'n nommer gehad van 390904. Nou as jy dit nou neerskryf in 'n sekere manier en jy hou dit nou 'n glas voor dit soos 'n mirror image, dan staan daar as jy dit nou mooi gelees nou Pope. Hierso op hierdie skerm is daar 'n foto daarvan. En die Katolieke het geglo dat dit 'n um, 'n a, a bad omen was, dat dit 'n slegte ding was omdat daar staan nou Pope. En een persoon wat 'n kaartjie gehad heeft, het wat hy net het so streng gevoel, so sterk gevoel oor die potensiële dat hierdie skip gaan sink en dat hy seker is, hierdie skip gaan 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 sink, dat hy in Southampton die skip uh, van die van die van die boot afgeklim het. Hy is net om nie verder op hierdie skip te seil nie. Nou kom ons nou by 'n baie interessante ding en dit is oor die mammy op die skip. Nou onthou jy ek het nou gepraat van van William Sted. Nou William Sted was 'n skrywer gewees en daar was 'n mammie van Amenra. Nou Amenra se daai mammie, daar's 'n klomp legendes wat rondom hierdie mammie rondloop, maar een van hulle was hy het deur verskeie baie handige aan archeoloëse hande en hy was ook op 'n stadium was hierdie mammie ook in die Britse museum gewees. En die Britse museum het ontslaag geraak want hierdie mammie het bad luck gebring oralste waar hy gaan. Wa enige persoon wat hierdie mammie gehad het, was dit net gaus gewees. En so het hierdie William Sted Toe nou hierdie mammy gekoop en hy wou toe nou die mammy terugvat Amerika toe. En die die White Star Line Company was so oh, um, so kwaad oor hierdie storie dat hulle gesê daar's nie 'n manier dat jy hierdie unlucky mammy met sy bad luck en al sy goed op hierdie skep bring nie. Dit William het 'n baie slim plan gemaak. Want hy dis die man wat die boek geskryf het van die tyd van die boot wat gesink het en hy self ook toe nou dood op die skip. Hy het toe 'n rental kar gevat en hy toe nou die die mammy nou andie binne in die kar weggesteek onder die kar vasgeken en hulle die kar nou so op die skip gekry en so toe toe na die mammy toe op die skip gevat maar hierdie is nou alles legendes wat ek nou vir die vertel so ek kan nie sê dat dit feite is nie dit is nou net stories wat net nou hier rond te doen en uh, wat interessant is nou van ek gaan vir die foto wys hier is 'n foto van die reynold kar wat nou hulle nou af daar was regtig so kar gewees wat op die titanic was hier is die foto van die kar en uh, hulle sê die mammy was weggesteek binne in hierdie kar En uh, snaaks genoeg die mami is nou ook tot vandag toe nog verlore. Die voorste gedeelte van die kus is nog in die Britse museum, maar die mami self is nou verlore. Ehm um, so da daar is tog klink dit vir my bietjie waarheid aan hierdie storie, want maar William Stead is ook toe nou dood saam met die Titanic. En uh, dan is daar ook hier gewone spookstories wat jy nou kry wat altyd hier rond te doen as daar sulke gebeure gevat. Soos toe die Titanic nou gesink het, het baie van die mense wat nou oorleef het, 'n vrou in die water gesien wat 'n hond vashou en Um volgende dag was daar so 'n seeman wat nou verskyn het en daar was honde wat nou geblaf het en op die skepsdek gehardloop het en selfs mense te De Caris later wat hulle afgeneem het op die skip wat hulle onder die water in gegaan het het hulle ook sulke goederes gemerk het het hulle ook sulke goederes gesê het maar um ons sal 'n bietjie later daaroor praat nou daar was ook 'n paar interessante persone op hierdie skip gewees een van hulle hier's 'n foto van hom Benjamin Benjamin Guggenheim nou hy was 'n Amerikaanse besigheidsman hy was verskriklik ryk gewees hierdie man Benjamin Guggenheim. Nou jy sal wel die naam Guggenheim seeliewel hoor in Amerika en daai plekke is dit baie bekend. En dan hier so is nog 'n man wat baie belangrik was. Hierdie man was die rykste man op die skip geweest. Sy naam was Kolonel JJ Aster. Hy was 'n 33ste graad vrymeselaar geweest en hy is ook begrawe in Trinity Church daarso in New York. Is hy begrawe daarso. En ehm um, hy het 'n baie interessante bloedlyn gehad, net so vir net so ehm um, vir die wus en die onwus. Wil ek jy graag Wys, hier is so 13 sataniese bloedlyne en een van daai bloedlyne wat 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 loop in hierdie satanistiese okkultiese leefwyse was was onder andere die Ester bloedlyn gewees. En daar's 'n hele lys wat u kan sien van dit. Maar ek wil dit vir u sê men nou nie as u nou in een van daai vanne het of nou dink jy is ook nou 'n satanistie. Dis glad nie wat ons sê nie. Ehm um, dis net ver interessant wat ek hier genoem het. As jy 'n studie gaan doen rondom die sataniese bloedlyne, dan sal jy sien dat daar seker families is wat gekoppel is aan Satan. En dit is hierdie bloedlyne. Ehm um, nou hier is 'n foto van Titanic wat gereed is om uit die hawe uit te vertrek. Dit is nou wat jy nou daar kan sien. En nou hier is die twee bote wat ek u van vertel het in die begin wat amper wat amper die Titanic getref het in die begin wat daardie ampere ongeluk veroorsaak het. En hierso kan jy 'n foto sien van die amper ongeluk wat hulle geneem het toe nou toe die Titanic amper oor die een bootjie was. Hierdie is die ysberg, die regte, genuine ysberg wat die Titanic getref het. As jy mooi kyk op die ysberg sal jy sien dat dat daar nog die verfstrepe aan die kant van daai ysberg is. Nou hierdie fotos is geneem deur die Carpathia, dit is die skip wat die volgende oggend die passasiers kom red het, wat hulle te hulp gesnel het. Nou hierso kan jy jou foto sien van die ysberg. Titanic het 20 lewensbootjies gehad. En hierso is 'n foto nou van die reddingsbootjie. Hierdie foto's is ook geneem van deur die Carpathia wat hulle ook gehelp het. Hierdie is die regte oorspronklike foto's van Carpathia wat hulle geneem het. En uh, daar was 'n totaal van 705 mense wat gered was en 1517 mense het gesneuwel, het gesterf in hierdie ongeluk. Dit's geweldig baie mense wat dood is met so 'n ramp. Die volgende oggend was die koerant Opskrifte volg gewees, hier so is so 'n paar koerantuitknipsels en eh uh, foto's van hoe hulle die koerante verkoop het. Geweldig baie opslag gemaak wêreldwyd. En uh, daar is ook gedenksteene opgerig vir die vir die passasse vir die kaptein en vir sy bemanning. Ehm um, hierso kan ons daar so gedenksteen sien van kaptein Smith. En eh uh, met ekspedisies later, hoeveel jare terug, het hulle 'n uh, klomp goed ehm um, uitgehaal uit die see uit waar die Titanic nou gesink het. Hieronderaan kan jy sien 'n tas En daaroor so is 'n skoen en kaartjies en geldnote en 'n sleutel. En rekords en soos hiersoos is 'n fotoine van 'n kind en 'n dogtertjie sien jy die dogtertjie wat gered is uit die Titanic. Hulle is van die Titanic survivors, eh uh, Louie en Lola. Dit is die twee kinders se name. En uh, daai vrou wat daar staan met die beker ontvang op hierdie foto is Molly Brown. Nou die geskiedenis as jy gaan as jy 'n studie daaroor wil doen, tik dit op Google in un, the unsinkable Molly Brown, dan sal jy kry sy het baie van die vrouens op gehelp om op die skip te kom en sy was een van die persone wat aangepor het dat hulle moes teruggaan om mense te gaan te gaan help het wat nou in die water was, maar sy het stil gemaak. Sy het 'n verskriklike liefde vir mense gehad om hulle te wil gehelp het. Sy daai sy was een van die enigste persone wat regtig die mense wat in die water was, wat hulpeloos was, wat hulle wou help, maar die bemanning het gedreig haar gedreig en haar stil gemaak die hele tyd. Hierdie sko kan jy net 'n paar foto's sien van die wrak onder die onder die water waar hy nou is. Nou kom ons by die belangrike vraag eintlik. Wat het hierdie nou eintlik hierdie hele DVD? Wat is nou eintlik die doel van hierdie DVD? Hoekom moet ek nou vir die, al hierdie dinge gewys en vertel van Titanic? Nou ek wil vir sê Titanic speel vandag nog 'n rol in elke mens se lewe. Hoekom sê ek so? Net soos wat die Titanic 'n skip was wat geseil het en gesink het. Net so is ons op die Titanic. Ons is op 'n skip wat seil, wat gaan sink. En op April 10, 1912 het duisende mense, veral families, totsiens gesê. En hulle het nie besef dat hulle nooit weer hulle families gaan sien nie. En teen 20 voor 12 Daai aand van die 14e het die skip 'n ysberg getref. En in die saloon was daar mense wat besig was om te drink en te horeer en die Titanic het nou hulp uitgeroep na 'n na 'n ander skip toe. Maar daai hulp was te ver geweest. En um in daai tydperkie was daar 'n klomp reddingsbootjies wat nou vinnig gevul was deur passasiers wat nou gered wil geword het. Baars gered en as die water en maar die meeste van hulle is binne in die diep see en toe die Titanic nou sink het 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 baie mense gesing soos wat hulle beweer close my near my god to thee close my god to thee en ander het gevloek en geskel hulle so die ewigheid in. En in 2 uur en 40 minute was daai skip weggewees vandat hy die ijsberg getref het. En daar moes so 'n ander skip die mense kom red het. Nou die Titanic het hier die het, het die poort verlaat as 'n teken van mag, van rykdom, van krag, maar 'n lewe sonder God. En dit het 'n ysberg getref, min wetende dat dit sou. En soos wat ek vir gewys het vroeër dat hulle het waarskuwings gekry en dit net van die hand gewys. En daai selfe man wat daai waarskuwings van die hand gewys het, het op daai storm na die, die Here begin roep. Nou net soos wat Daai tyd het net gesê so wat gesê het is ons ook besig om op 'n Titanic te ry whether we like it or not. Hierdie aarde is 'n groot Titanic en hy's op pad om te sink. Daar kom 'n dag wanneer hierdie aarde gaan vergaan. En die vraag is wat word van jou? Nou ek wil nie bang maak met hierdie boodskap nie. Ek wil hê jy, jy moet nou begin dink. Waar lê jou redding? Wat gaan van jou word? Is daar 'n reddingsbootjie? Nou wil ek vir u sê ja. Daar is 'n reddingsbootjie. Maar soos die Titanic het reddingsbote gehad vir 'n klomp mense op eens slag. En van daai mense het in die gym die bicykel gaan ry. Hulle het nie aangeslaan op 'n reddingsbootjie nie. Vandag wil ek vir u vra, ry u die bicykel in die gym of klim u vandag in 'n reddingsbootjie? Nou daai reddingsbootjie wat vir u bestem is is net vir u bestem nie vir 'n groep mense nie vir elke individuele persoon en vir u wat nou na hierdie DVD luister en daai bootjie se naam is Jesus Christus. Hy is die enigste persoon wat jou kan red. Hy het 2000 jaar terug aan 'n kruis gesterf, brutaal aan 'n kruis gesterf, maar hy het in glorie opgestaan en Satan oorwin om vir jou redding te gee. Nou die vraag is, gaan jy nog vasklou aan hierdie wêreld? Gaan jy die bicycle ry in die gym? Of gaan jy jou lewe oor toevertrou in Jesus se hande en daai reddingsbootjie? Nou kom Agatha vir u sê, God het 'n plan. Van die begin af was sy plan daar gewees. Hy het 'n perfekte aarde geskep, 'n perfekte hemel geskep en uit die mens geformeer. Hy het hierdie plan aan die gang gehad en toe op dag 6, toe sit hy die mens binne in sy plan. En met die sondeval het die mens byderkant God se plan begin beweeg. En van daai dag af het die mens begin om sy eie plan na te streef. Maar God se plan het nog nooit verander nie. Ons probeer by ons alledaagse lewe by ons eie planne net God die heeltyd bybetrek. Maar ons mis die punt om weer terug te kom in God se plan. En gaan kyk 'n bietjie as hier Openbaring gaan lees. Hier hoofstuk 21:22 daar ons sal sien, gaan God 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. Presies is was dit soos wat dit was in die begin. Hy gaan weer sy plan wat hy in die begin gehad het, presies so uitvoer aan die einde. En die mense wat in regverdigheid geleef het, wat in daai reddingsbootjie geklim het, hulle gaan in daai nuwe hemel in daai nuwe aardewese. Dit maak nie saak wat u redeneer oor die wegraping, oor die wederkoms, oor die die eskatologie, oor al hierdie dinge nie. Dit maak nie saak wat 'n kerkie is nie, wat u sê u glo nie, hoe u die Here wil dien op u manier nie. Dit maak nie saak nie. Die feit van die saak bly staan, is jy gewas met die bloed van Jesus. Is jy wedergebore? Is jy geesvervul? Het jy vir God aangeneem? Vir Jesus aangeneem as jou persoonlike saligmaker en verlosser? Jou redenasies oor teologie gaan jou nie red nie. Wat jou gaan red is daai reddingsbootjie aan daai kruis. Wat Jesus gedoen het aan daai kruis is wat jou gaan red. Nou soos die Titanic gesink het die volgende dag het White Star Line Company twee kantore gehad. Die op die een kantoor se deur het daar gestaan, known and saved. Op die ander kantoor se deur het daar gestaan, dead and lost. En die familielede kon net soontoe gaan en dan gaan kyk wie is nou gered en wie is nie. Weet jy wat? Ek het vir gewys wat se verskillende klasse en hoe hulle hulle uiteengesit het in die Titanic. Maakie saak wie jy is nie. Daardie dag wanneer God hierdie aarde weer gaan nuut maak, wanneer Jesus weer terugkom op die wolke, En na al hierdie dinge gaan gebeur met die eskatologie en al hierdie dinge. Wanneer God weer die nuwe hemel en die nuwe aarde gaan formeer, gaan dit nie saak maak of jy ryk was nie, gaan nie saak maak of jy 'n teoloog was nie. Wat gaan saak maak is is jy known and saved. As jy by die deur wat sê known and saved, of as jy ook een van daai persone wat sê lost and dead. Daai twee deure. Wat teen is u vandag? As u gered en gewas deur die bloed van Jesus Christus, of is u verlore en dood vir ewig? Kies u vandag, die keuse is vandag u sien, die hande lê nou en die bal lê nou in u hande. Kies u vandag die deur vir Jesus wat sê, "None and saved by Jesus Christ." Of kies u vandag die Titanic. Met daai deur wat sê "Lost and dead," die Titanic is dood. Hy lê daar onder in die see. Hy's besig om te vergaan. Daai mense is dood dat niks van gekom nie. Maar Jesus is die weg en die waarheid en niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Is u gewas met die bloed van Jesus Christus? Is u gereed as hy nou terugkom? So ek wil vir vra as u nog nie u hart vir Jesus gegee het nie, vat vandag hierdie boodskap as 'n waarskuwing en maak u saak reg met Jesus. Ek pleit dit vandag by u. Ons hierdie aarde gaan sink. Hy is op pad om te sink. Moenie dat daar soos daar seker teologiese groepe wat sê die dis nie die, die aarde gaan nie vergaan nie en al hierdie dinge. Dis toak, hierdie aarde wat ons hom nou ken gaan verwoes word. Hy moet verwoes word van God se woord sê so. Is jy deel van die nuwe hemel en die nuwe aarde of is jy nie? U het niks te doen nie. Die prys is vir u betaal aan die kruis van Golgotha. U moet net sê, Here Jesus, hier is ek. Vergewe my. Nou ek wil vir u vra, as u vandag besluit het om u hart vir Jesus te gee, bid nou hierdie volgende gebed hardop saam met my. Onse almagtige hemelse Vader, Here, ek kom na u toe in die naam van Jesus Christus. Vader, ek erken ek is 'n sondaar. Ek is verlore. Ek is op hierdie groot skip wat besig is om te sink. Maar Here, vandag wil ek vir U vra om my te red. Here, ek aanvaar hierdie lewensboot wat U vir my gegee het, genaamd Jesus Christus. Here, ek dank U dat U bloed my skoon gewas het, my gereinig het. Here Jesus, ek nooi U nou om in my lewe in te kom en my te kom vul met U kosbare Heilige Gees. Leer my uit U Woord uit. Lei my deur U die Gees. Here, ek dank U dat ek U vandag kan aanvaar. As my saligmaker, my redder en my verlosser en dat ek vandag vrygekoop is deur die bloed van Jesus Christus. Here dankie vir die voorreg dat ek mag hê om u kind nou te wees. Here dankie vir die wete dat ek kan weet, dat ek kan weet, dat ek kan weet dat u my nou aanvaar het net soos ek is. Maak nie saak net soos wat ek gehoor het in hierdie storie wat se so klassiek is nie. Hoe feilik was nie, hoe ryk ek was nie, hoe arm ek was nie dat by u geen aannemer van persoon is nie. U aanvaar my net soos wat ek is. Ek dank u nou dat u my skoon gewas het, dat ek nou wedergebore is en ek loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou ek wil vir u vra, hierdie DVD het geen kopiereg op nie. Ek wil vir u vra, kopieer hierdie DVD, stuur dit gratis uit en vertel soveel as moontlik mense van hierdie dier vir die van hierdie storie van Titanic. Gebruik hierdie storie om die mense te bereik om hulle ook te draai na Jesus toe. Bestudeer nou die woord. Kry vir jé Bybel. 'n um, Verkieslike ou vertaling. Dit is nog die een wat die suiwerste vertaling is. En leer uit hierdie woord uit. Bestudeer dit eerd op. Skakel in by 'n geesgevulde kerk lyk by 'n kerk waar wat wat u weet, nie virie sal leens vertel nie wat u sal tuis voel ook en waar u met vrymoedigheid met hulle kan gesels. En as jy nie weet waarom dit skakel nie, u kan ons skakel en ons sal vir die besonderhede gaan en ons sal hier probeer help waar ons kan. Maar wat ek vir julle wil sê is begin om die Here te dien. God soek 'n verhouding met elke persoon. Hy soek nie 'n godsdienst nie. Hy soek 'n verhouding. Hy wil 'n persoonlike verhouding met elke individuele persoon hê. En God soek dit vandag met u ook. En ek seën u daar, ek seën u in die naam van Jesus Christus en ek dank u vir die tyd wat u spandeer het met die kyk van hierdie DVD. Die Here seën u. Shalom. As I stand on the side while raindrops are falling on my face and somehow I remember a touch in the sweet embrace The world is our cover, this is no other fairy tale. The Lamb is returning to save us by His grace. Come away with me and fly to a world beyond the sky where the stars are bright and Jesus is the light. In a dream world far away. Lurks a life that will awake With a trumpet's call That rises us with the fall He's coming, here call called Walk with a lamplight A stroll through our gardens of despair Break all the shadows Hiding away in fear The cover, there's no other way out here. Living his glory, accepting his love and care. Come away with me and fly to a world beyond the sky where the stars are bright, and Jesus is the light in a dream world far away. Works a life that will await, where the trumpets call that rises with the fall. He's coming here, he's called. Come away with me and fly to a world beyond the sky, where the stars are bright and Jesus is the light. In a dream world we'll far. It's the life that will awake Where the trumpets call, the rises with the fall, It's coming here, is called.